So is in Christus Jesus, die Here aangeneem het, wandel so in hom, gewortel en opgebou in hom, en bevestig in die geloof. Soos julle geleer is, terwyl julle daarin oorvloedig is in danksegging. Pas op dat niemand julle as 'n buit wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie. Volgens die oorlewering van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld, en nie volgens Christus nie. Want in hom woon al die volheid van die Godheid liggaamlik, en jy het die volheid in hom, waar die hoof is van alle owerheid en mag, en wie julle ook besny is met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê, in die besnydenis van Christus, omdat julle saam met hom begrawe is in die dood, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. En julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergeef het, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insittinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het deur het aan die kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en magte uitgekleed en hulle in die openbaar en opgestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. Want in hom woon al die volheid van die Godheid liggaamlik, en julle het die volheid in hom, waar die hoof is van alle owerheid en mag, en wie julle ook besny is met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê, in die besnydenis van Christus, omdat julle saam met hom begrawe is in die dood, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. Want in hom woon al die volheid van die Godheid liggaamlik, en julle het die volheid in hom, waar die hoof is van alle owerheid en mag, en wie julle ook besny is met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê, in die besnydenis van Christus, omdat julle saam met hom begrawe is in die dood, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek.